wat wacht op die reden van die Heere. Vind toch rust in die schaduw van die Heilige God. Die Almachtige, ik zal zeggen, die Heere is mijn vesting. Ik zal zeggen, die Heere is mijn toevlucht. Goedemorgen, geliefdes. Baie welkom in die huis van die Heere vandag. Ons Vader in die hemel, ons is blij om in die huis te wees. Het is goed voor ons. Het is goed om met medegelowiges te wees en te weet. Ons is saam in die huis en ons bid tot U, ons almachtige Hemelvader, wat ons elkeen vasthou in ons elkeen se besondere situasie. Ons loof U vir die grote naam, ons loof U vir die heerlijkheid, vir die almag, vir die majesteit, vir die heerlijke reen, vir ons elkeen. Ons bid, Heere, vandag vir U koninkryk, wereldwijd, waar mense met vakantie is, waar mense in hospitale is, ons bid vir onszelf. Ons wil graag nader aan U kom, ons wil graag in ons geloof groei, ons wil graag deur U woord opgebou word. Ons bid vir Ankie, dat U haar wil lei, dat sy U woord duidelik sal bring, dat ons U mag sien en in ons geloof versterk mag word. Ons denk aan ons gemeentelede wat met vakantie is, by Mahaai, by huise, waar om verskillende redes nie hier kan wees nie, wil U ons familie en vriende bewaar. Ons bid dat U U kerk bewaar in vrye lande, en in lande waar U kinders vir hulle geloof vervolg word. Ons bid vir U kinders in paleise, in regerings, in plakkerkampe. Mag mense tot geloof kom vandag en vandag opnuut in hulle geloof versterk word. Ons bid vir insig en wysheid by ons regering op alle vlakke. Ons bid vir onderwysowerhede wat die matriekeksamen se afloop bestuur en wat beplan vir die nuwe jaar. Ons bid vir gesondheidsowerhede in hospitale en klinieke. Ons bid dat die coronavirus wereldwijd teruggebring word, dat het tot die einde mag kom. Ons bid vir wysheid by ons verkeersowerhede, met hierdie verkeersdrukte van hierdie tyd, en waar die tyd is waar baie ongelukke plaasvind, bid ons Here dat U ons elkeen bewaar op die pad, waar ons ook al reis, en dat U ons familie bewaar op die paaie. Dat die verkeersdrukte reg bestuur mag word en dat die sterftesyfer laer is as ooit. Ons bid dat U hulle wat bedroef is, troos. Waar geliefdes hierdie jaar weggeval het, wil U self die bedroefde harte weer ophef. Wil U hulle wat siek is, genees, hulle wat die virus onderlede het, ons weet van die Botas en die Toxopiese, en Linda Vaas-Kroes en haar familie, ons denk aan ons eie gemeentelede wat hier is, ons denk aan Ella wat voortdurend pijn het, ons weet U is almagtig en U kan genesing gee, en ons bid dat die pijn spoedig mag weggaan. Ons denk aan Ilse Marie, wat hierdie week die internis moet sien. Ons bid dat die diagnose mag reg wees en dat sy die behandeling wat sy gaan ontvang, dat het geseend mag wees. Ons denk aan Pieter en Susan Leroux. Ons het gehoor van Susan se slechte brandwonde. Ons bid dat het spoedig mag genees. En ons denk aan Pieter, wat wonder oor die toekoms met slechte siektes wat hy moet hanteer.
wil u hulle altwee vasthou, wil u hulle geloof en nuwe krag gee. Ons is bly dat het met Gert Prinsloo weer beter gaan. Wil u met Minnie wees wat vandag nie goed voel nie. Ons is bly dat François se operasie goed afgeloop het. Ons is bly saam met ons lidmate wat die komende week verjaar met Peyton Olivier en Dominee Stefan en Ferry van der Merwe. Wil u hulle elkeen seën met uw liefde en sorg. Ons bid dat u ons sonde vergewe. Wil u dit wat skeiding bring tussen ons en u en ons onderling. Wil u dit wegneem. Verlos ons van die bose en lei ons nie in versoeking nie. Hoor die gebede wat ons in stilte bid. Dankie dat u ons gebede verhoor. Ons bid al hierdie dinge in die naam van ons Here en Saligmaker, ons Here Jesus. Amen. Goeiemôre almal. Dis 'n ander geleentheid vandag. Maar ek is baie bly om julle almal te sien. Ons het al gehoor in die verlede was daar partykeer net 7 mense by hierdie diens op hierdie tyd van die jaar en hierso sommer ek dink amper 3x7. So baie dankie dat julle hier is. Ek dink ons voel almal welkom en ons voel die Here is hier waar ons hier by mekaar is. Mag dit so wees dat ons saam die Here se gees ervaar. Ek gaan vir ons lees uit 1 Korintiërs 2. Ek gaan die hele hoofstuk lees. Wat my betref, broers, toe ek na julle toe gekom het om die geheimnisvolle waarheid van God aan julle te verkondig, het ek nie met hoë woorde of groot geleerdheid gekom nie. Ek het my voorgeneem om met julle oor niks anders te praat nie as oor Jesus as die Christus en wel oor hom as die gekruisigde. Bewus van my swakheid en met groot angs en huiwering het ek na julle toe gekom. Dis Paulus wat hier praat, die grote Paulus. Die boodskap wat ek verkondig het julle oortuig, nie deur geleerdheid en welsprekendheid nie, maar deur die kragtige werking van die Gees. Dus is julle geloof nie op die wysheid van mense gegrond nie, maar op die krag van God. Toch is wat ons verkondig wysheid, maar net vir die wat daarvoor ryp is. En dan 'n wysheid wat nie van hierdie wêreld is, of van die heersers van hierdie wêreld nie. Hulle is buitendien aan die ondergaan. Wat ons verkondig, is die wysheid van God, die verborge waarheid, wat bedek was en wat God van ewigheid af vir ons voorbestem het tot ons ewige heerlikheid. Nie een van die heersers van hierdie wêreld het hierdie wysheid geken nie. As hulle dit geken het, sou hulle nie die Here van die heerlikheid gekruisig het nie. Maar, soos daar geskrywe staan, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het nie, en wat in die hart van 'n mens nie opgekom het nie. Dit het God gereed gemaak vir die wat hom lief het. Aan ons dan het God dit deur die Gees bekend gemaak, want die Gees deursoek alle dinge, ook die diepste geheimenisse van God. Watter mens ken die verborge dinge van 'n mens, behalwe die Gees van die mens wat in hom is? So ook ken niemand die verborge dinge van God nie, behalwe die Gees van God. Die Gees wat ons ontvang het, is nie die Gees van die wêreld nie, maar die Gees wat van God kom. En daardeur weet ons wat God ons uit genade geskenk het. Dit verkondig ons ook, nie met geleerde woorde wat die menslike wysheid ons leer nie, maar met woorde wat die Gees ons leer. So verklaar ons geestelike dinge aan mense wat die Gees het. Die mens wat nie die Gees van God het nie, aanvaar nie die dinge van die Gees van God nie. Vir hom
is dit onsin. Hy kan dit ook nie verstaan nie, omdat het geestelijk beoordeel moet word. Die mens wat die geest van God het, kan die waarde van alle dingen beoordeel. Maar self kan hy deur geen mens beoordeel word nie. Daar staan geskrywe, wie ken die gedagtes van die Here? Wie sal hom raad gee? Maar ons het die geest van Christus. Dan gaan ek ook nog lees in hoofstuk 3 van vers 18 tot vers 22. Niemand moet homself mislei nie. As een van julle dink dat hy volgens die maatstaf van hierdie wereld een wijse man is, moet hy dwaas word, sodat hy werkelijk een wijse mens kan word. Want die wijsheid van hierdie wereld is dwaasheid by God. Daar staan toe geskrywe, hy vang die slimmes met hulle eie slinkse planne. En op een ander plek, die Here ken die gedagtes van die wijse mense en weet, dit beteken niks. Daarom moet niemand op mense roem nie. Alles behoort aan julle, of dit Paulus, of Apollos, of Cephas, of die wereld, of lewe, of dood, of hede, of toekoms is. Alles behoort aan julle, maar julle behoort aan Christus en Christus aan God. Ons lees tot hiertoe. So, my tema vandag is hierdie verse, vers 10 en 11 en 16, wat hier so staan. Ek gaan dit net vinnig weer na kyk. Vers 10 in hoofstuk 2, aan ons dan het God dit deur die geest bekend gemaakt, want die geest deursoek alle dinge, ook die diepste geheimenisse van God. Wat mens ken die verborgen dinge van een mens, behalwe die geest van die mens wat in hom is, so ook ken niemand die verborgen dinge van God nie, behalwe die geest van God. En dan sê dit in vers 16, daar staan geskrywe, wie ken die gedagtes van die Here? Wie sal hom raad gee? Maar ons het die geest van Christus. En dit is wat vir my getref het in hierdie gedeelte, waar het sê, ons het die geest van Christus. Dit beteken dat ons die denkwijze van Christus kan hê. In die 2020 vertaling staan daar ook, maar ons het die denkwijze van Christus. Dit is iets wat my getref het. Ek het gedink, hoe werk dit? Ons kan soos Christus dink. En dis waaroor ek bietjie wil gesels. Ons het hier so 'n kaart, net om bietjie te plaas die brief aan die Korintiërs, wat Paulus geskryf het gegaan na die stad Korinthe. As julle sien daar reg in die middel van die kaart, staan Korinth. Sien julle dit? Nou dit is die stad waarin die Korintiërs gebly het, die gemeente van Korinthe was daar geleë. Nou dit is in die, wat ons vandag ken as Griekeland. En dis daar in die Skiereiland deel. En die stad Korinthe was eintlik nogal redelik belangrik, in dat dit op die routes gelê het wat van oos na wes gegaan het. Dit lyk nie so of daar baie paaie daar kan by mekaar kom nie, maar blykbaar was dit so, dat pad routes tussen die ooste en die weste was in Korinthe het by mekaar gekom. En verder was daar ook twee havens by die stad Korinthe, waar baie seeroutes ook by mekaar gekom het. So, dit was 'n besige stad, en in daardie stad, hulle was ook aangewys as die hoofstad van die provinsie Achaia. Daar staan Achaia, as julle dit kan sien. En dit was 'n staat van die destydse Romeinse Ryk, of 'n provinsie, sal ons maar sê, van die Romeinse Ryk. En omdat dit as die hoofstad aangewys was, was ook die setel van die afgevaardigde of die verteenwoordiger van die keizer van Rome, was in Korinthe. Hulle het hom genoem die proconsul. En hy het daar sy blyplek en sy setel gehad.
So Korinthe en die Korintiërs het nogal gedink, hulle is 'n oulike plek. Is amper iets soos Johannesburg. Ek dink, ons in Johannesburg dink, ons bly in 'n oulike plek. Daar gaan 'n paar goed aan hierso, nee. Dit is nou wat ek vir julle vertel. O ja, die inwoners was ook trots op hulle skerp denkvermoë in hierdie stad. Maar ongelukkig was Korinthe vooral bekend vir die immorele leefwyse van die meerderheid van die bevolking wat daar gebly het. Dit het uit Romeine, Grieke, Oosterse mense en Jode saam bestaan, dit is daar uit saamgestel, so baie kosmopolities, amper ook soos in Johannesburg, ek dink mens kan nogal vergelyk. Hier bly ook mense uit alle oorde van die wêreld. Nou, in vandagse skrifgedeelte, wat ons gelees het, kom ons iets te wete van die benadering wat Paulus gebruik het om die boodskap van verlossing oor te dra. Hy doen dit, die verkondiging van die evangelie, juist nie met verhewe taal en groot sogenaamde wyshede nie. Ons het gelees, hy sê, ek het nie na julle toe gekom met geleerdheid nie. Hy doen dit deur die krag van God en die oortuiging van die Heilige Gees. Ons sien in vers 4, die boodskap wat ek verkondig het julle oortuig, nie deur geleerdheid en welsprekendheid nie, maar deur die kragtige werking van die Gees. Die Heilige Gees het reeds vir Paulus die insig gegee om te verstaan dat God se genadeplan die werklike wysheid is. So kom Paulus by die stelling aan die einde van die hoofstuk, waar hy sê, ons het die Gees van Christus. Of in die 2020 vertaling sê dit, ons het die denkwyse van Christus. Nou hoe sal 'n mens die denkwyse van Christus kan kry? Christus het dit vir ons verwerf. In vers 9 lees ons hoofstuk 2. Maar soos daar geskrywe staan, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het nie, en wat in die hart van 'n mens nie opgekom het nie, dit het God gereed gemaak vir die wat hom lief het. God het dit gereed gemaak. Christus het dit vir ons verwerf. Ons kry dit deurdat ons wedergebore is. Die Gees werk in ons wanneer ons nog ver van God af is. Dit oortuig ons van die waarheid. Ons word as nuwe mense in Christus gebore, wedergebore. En dan gee die Heilige Gees wat in ons werk boonop vir ons geestelike wysheid. Dit wil sê, ons wat glo, het deur ons deel wees van Christus toegang tot die verstand van Christus. Ons lees weer in vers 10 en vers 11. Ons lees daar oor vers 10 oor die diepste geheimenisse van God wat aan ons bekend gemaak is. En vers 11 sê, watter mens ken die verborgde dinge van 'n mens, behalwe die gees van die mens wat in hom is, so ook ken niemand die verborgde dinge van God nie, behalwe die gees van God. Ek hoef nie 'n persoon met menslike geleerdheid te wees nie. Dit sê vers 13. Vers 13 sê, dit verkondig ons ook nie met geleerde woorde wat die menslike wysheid ons leer nie, maar met woorde wat die Gees ons leer. En dit is belangrik dat elkeen van ons net eenvoudig na die Bybel toe gaan, eenvoudig vir die Here vra, help my om te verstaan wat ek moet weet van U. En dit sal vir ons gegee word. Menslike wysheid staan ook juis in die pad van hierdie waarheid. In vers 14 sê dit, die mens wat nie die Gees van God het nie, aanvaar nie die dinge van die Gees van God nie. Vir hom is dit onsin. Hy kan dit ook nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel moet word. Goed. Ek wil ook na hierdie versie kyk,
dit woord bykie weer vir ons ook verder versterk in 2 Petrus 1 vers 3 en 4. Daar staan, sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het, om te lewe en om te dien. Dit kom, deurdat ons hom ken, wat ons geroep het, deur sy heerlikheid en mag. Deur dit te doen, het hy ons die kostbaarste en allergrootste gawes geskenk, wat hy beloof het. Daardoor kan julle die verderf ontvlug, wat deur begeerlikheid in die wêreld werksaam is, en deel kry aan die goddelike natuur. Hierdie tekst onderstreep ook weer net die gawes wat ons ontvang het, sonder dat ons dit verdien. Nou wat doen die gees van Christus, of die denkwijze van Christus? Paulus gaan aan om in hoofstuk 3 van die brief van die Korintiërs die gelowiges in Korinthe aan te vat oor hulle optrede wat juist wys dat hulle nie met die gees van Christus of dan die denkwijze van Christus besig was nie. Hulle het ondersteunersgroepe gevorm vir menslike mentors. Julle het gehoor dat ons gelees het van Paulus en Apollos en Cephas. Dit was leiers wat na hulle toe gekom het en wat hulle bedien het en mense het gesê, ek is vir Paulus. Ander het gesê, nee, ek ondersteun net Apollos. En ander het weer gesê, ek ondersteun Cephas. En dan was daar daarom ook een groep wat gesê het, ek is vir Christus. En Paulus sê vir hulle maar, hierdie werk nie so nie. Hulle het met mekaar gestry oor wie sy siening gevolg moet word. Die gees van Christus werk in gelowiges om raak te sien hoe dwaas hulle is as hulle wereldse wysheid wil toepas. So die Heilige Gees help ons om hierdie gees van Christus te kan uitstraal. Die denkwijze van Christus gee vir ons insig in die waarheid van Christusse genadewerk. As ons kyk na 1 Korintiërs 3 vers 21 tot 23, daar staan, daarom moet niemand op mense roem nie. Alles behoort aan julle, of dit Paulus, of Apollos, of Cephas, of die wêreld, of lewe, of dood, of hede, of toekoms is. Alles behoort aan julle, maar julle behoort aan Christus, en Christus aan God. En hierdie is die wonderlike, ons kan ook sê, ons behoort aan Christus en Christus aan God, as ons gelowiges is. En die gemeente van Korinthe is ryk, omdat hulle aan Christus behoort. Wat betekenis het dit nou vir ons, vandag hierso? Ons het as gemeente in November teruggekyk op 60 jare, wat die woord van hierdie plek af bedien is. En ons het deur die jare verskeie predikante en geloofsleiers gehad. Daar is ook nou mense wat voorloop in ons gemeente met bedieninge aan die lidmate hier intern en ook in die gemeenskap daarbuiten. Elkeen van hulle, van hierdie leiers, van hierdie mense wat in die bediening staan, was en is verteenwoordigers en gestuurdes van God om sy boodskap uit te dra in ons gemeente en weier. Ons moet echter nooit op mense of hulle sukses in 'n bediening roem nie. En dit is wat Paulus ook sê, moet nie op mense roem nie. Dit is belangrik dat ons in Bergbron altyd weer fokus om met Christus se denkwyse na ons gemeente se bediening te kyk. Volgens wêreldse maatstawwe is ons gemeente 'n onbeduidende klein groep mense in een stad van miljoene. Ons is nie welvarend as jy na ons bankrekening kyk nie. In kort, ons het nie menslik gesproke, seker iets om op te roem nie. Maar, in Christus kan ons roem. Hy gee vir ons sy genade in oorvloed. Hy het vir meer as 60 jaar al genade gegee en hy sal dit aanhou doen. Ons het die wonderlike skat van die verlossingsboodskap, wat ons kan koester, en wat ons moet aanhou uitdeel aan elkeen
wat wil luister. Ek wil bietjie met julle deel hoe ek by hierdie boodskap uitgekom het, hoe ek hieroor begin dink het. En een tydjie gelede was het in die nuus dat Albert Einstein sy oorspronkelike notas en manuskrip, julle weet nou, Albert Einstein was een baie belangrike wetenskaplike. Sy oorspronkelike notas en manuskrip oor die relativiteitstheorie, wat hy saamgestel het, is opgeveil vir $13 miljoen. Dit is 'n paar papiere, 'n boek. En nadat die afslaers vooraf geskat het, dat het tussen 2 en 3 miljoen sou oplever, het dit nou $13 miljoen opgelever. Iemand was bereid om dit te betaal. Nog iets anders, net die afgelope week was daar 'n berig dat Elon Musk as die Time Magazine se Person of the Year 2021 aangewys is. Hy loof ook nou 'n prys van $100 miljoen uit, miskien gaan een van julle dit probeer doen, vir enige persoon wat 'n metode kan ontwikkel hoe koolstofdioksied wat uit die atmosfeer onttrek is, in vuurpylbrandstof omgesit kan word. Hulle wil die slegte goed uit die atmosfeer vat en dit vir vuurpylbrandstof gebruik. Miskien het een van julle lus om dit na te volg en te probeer uitdink. $100 miljoen op die spel. So, wat ek toe gedink het, toe ek nou hierdie goed hoor, en mens sien maar ander goed ook wat gebeur, mense wat spesiale goed bereik en so, en ons in ons eie lewens het ons partykeer mense wat ons op 'n troontjie plaas. In ons gemeenskap, in ons land, toe tref dit my nogal. Die wêreld gaan maklik op hol met groot uitvindings en baanbrekerwerk. En ons sê nie, dit beteken niks nie. Nee, hierdie goed is waardevol, dit is waardevol. En ons is self dan nie immuun daarteen nie. Ons kan genoeg voorbeelde noem van mense wat ook in ons oë helde is. Daarom moet ons ter harte neem wat Paulus vir die Korintiërs sê. Daarom moet niemand hulle op mense beroem nie. En die wat wil roem, moet in die Here roem. In 1 Korintiërs 1 vers 31 staan dit. Nou, in Jeremia 9 vers 24 staan hierdie gedeelte ook nog duideliker. Daar staan, laat hom wat wil roem, daarin roem dat hy insig het en my ken. Ek is die Here. Ek bewys liefde, reg en geregtigheid op die aarde, want dit is wat ek wil hê, sê die Here. Kom ons stel weer onsself in om Christus se Gees, die Heilige Gees, wat in ons woon, uit te straal. Kom ons vier ook Kersfees in die Gees van Christus en met die denkwyse van Christus. Amen. Ek wil vir ons bid, ons kan saam bid. Ons hemelse Vader, dankie vir wie u is. Dankie dat u u Seun, Jesus Christus, gestuur het. Dankie dat ons dit kan vier in hierdie dag met die wete wat ook op sy geboorte gevolg het. Hoe hy homself vir ons gegee het, sodat ons in hom iets kan verstaan van wie hy is, en deur dat ons ook die Heilige Gees in ons het, kan lewe soos kinders van hy. Ons bid vir hierdie tyd van ons lewe, dat ons sal fokus hierop, om wanneer ons vier, te vier met die dankbaarheid oor die waarheid wat u vir ons gegee het. Ons bid al hierdie dinge in die naam van Jesus Christus, ons verlosser.
Amen. Ons bid om die seën van die Here. Here, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons elkeen wees en bly. Amen. Die Here is my vesting. Ek sal sê